Exclusive Books besluit om die Afrikaanse titels uit hulle homebrew promosie uit weg te neem en Afrikaanse hulle eie platform te gee om op te staan en vir die wêreld te wys wat gaan aan in die Afrikaanse literatuur. Met soveel boeke wat vrygestel word in Afrikaans, fantastiese leesstof, verdien Afrikaans sy plek op sy eie in die Exclusive Books promosie platform. Ons hoop dat die Lekker Leesfees mense weer sal bekendstel aan lees. Nie daai ding wat jy op skool gedoen het omdat almal gesê het jy moet Kring in 'n bos lees nie, maar omdat jy regtig 'n boek optel en sê, hier is 'n storie oor my kultuur en oor wie ek is en waar ons vandaan kom, maar ook waar ons op pad is as 'n Afrikaner kultuur. Ons is ook bevoorreg om vandag twee van ons Lekker Leesfees auteurs by ons te hê: Irma Joubert en Jeanette Ferrer van Tuiskoms Boereoorlogstories. En hulle gaan ons net bietjie meer vertel oor hulle nuwe boeke natuurlik, dalk 'n bietjie van die ander boeke wat hulle al gelees het en waarvan hulle regtig baie gehou het. En dan sommer net waar Afrikaanse literatuur vandag staan in die groter, breër prentjie van Suid-Afrikaanse literatuur.